Zacharia, hoofdstuk 6. En ik het weer my oë opgeslaan en gekyk. Daar was vier strijdwaans wat tussen die twee bergen uit de voorskyn kom, en die bergen was bergen van koper. Voor die eerste wa was bruin perde, en voor die tweede wa zwart perde. En voor die derde wa wit perde, en voor die vierde wa bont perde, sterkes. Daarop het ek aangehef en aan die engel wat met my gesprek het gesê, wat betekent dit, my Heer? En die engel het geantwoord en vir my gesê, dit is die vier winde van die hemel wat uitgaan nadat hulle hul gestel het by die Heere van die ganse aarde. Die met die swart perde trek uit na die land van die noorde, en die witte trek uit achter hulle aan, en die bonte trek uit na die land van die suide. En toe die sterkes uittrek, het hulle begeer om weg te trek om die aarde te deurkruis. En hy het gesê, trek weg, deurkruis die aarde. En hulle het die aarde deurkruis. Toe het hy my geroep en aan my dit gesê, kyk, die wat uittrek na die land van die noorde, hulle bring my gees tot rus in die land van die noorde. En die woord van die Heere het tot my gekom en gesê, neem aan van die ballinge, uit die hand van Heldai, Tobia en Jedaja, kom jy op diezelfde dag en ga naar die huis van Josia, die seun van Sefania, waar hulle uit Babel aangekom het. Neem dan aan silver en goud, en maak een kroon en sit het op die hoof van Joshua, die seun van Josadak, die hoë priester, en sê vir hom dit. So spreek die Heere van die leerskare. Kyk, daar kom een man, wie sy naam is Spruit, en hy sal uit sy plek uitspruit, en hy sal die tempel van die Heere bou. Ja, hy sal die tempel van die Heere bou, en hy sal majesteit verkry en sit en heers op sy troon. Ook sal hy 'n priester wees op sy troon, en die raad van vrede sal tussen hulle twee bestaan. En die kroon moet as gedagtenis bly aan Jelim en Tobia en Jedaja, en aan die vriendelijkheid van die seun van Sefania in die tempel van die Heere. En die wat ver is, sal kom en aan die tempel van die Heere bou. Dan sal julle weet dat die Heere van die leerskare my na julle gestuur het. En dit sal so wees, as julle nou gesed luister na die stem van die Heere julle God.